Hey, goeiemiddag graad 12. Vandag gaan ons bietjie dit hersieningsoefeningie doen. En dit is van die graad 11 tweepunt perspektief. Ek het opgedeer 'n paar stappe. Okay, eerstens wat ons moet weet is dat hierdie ons bo-aansig is. Okay, en dan hierdie is ons voor-aansig. As ons voor-aansig kom, as jy van daai kant af gesien word. Nou kyk ons net 'n bietjie na hierdie vlakkies, daai vlakkie daar is hierdie vlak hierso. Hierdie vlak hierso is daai ene daar en die heel voorste vlak is daai ene daar wat hierdie reghoek is daar. Nou die stappe wat ons volg met tweepunt perspektief is eerstens ons verdwynpunte vas te stel. So wat ons gaan doen, ons vat ons driehoek en dan kyk ons hoe is hierdie ding opgestel. So die bo-aansig is 30 grade. So wat ek dan doen is van my standpunt trek ek ons 'n lyn parallel aan daai hoofvlak. Nou ek sê hierdie gaan die hoofvlak wees wat die naaste is aan die regter verdwynpunt en daai sal die hoofvlak wees wat die naaste is aan die linker verdwynpunt. So ons trek hom parallel aan die hoofvlak naast aan die RVP tot waar die prentvlak sny, daar waar die prentvlak sny loodreg af. Okay, en dan maak ons dit vir ons so kruisie hierso en ons benoem hierdie regter verdwynpunt. Nou in die eksamen sal dit een wees vir daai en een vir daai. So dit is ons punte toekenning. Aan die ander kant, ons linker verdwynpunt weer parallel aan daai hoofvlak, dan trek ons hierso 'n lyn vanaf die standpunt tot waar die prentvlak sny en dan loodreg af. Onthou maar dat dit akkuraat werk. So hierso gaan ons ook skryf LVP en onthou dat ons maar netjies skryf. Ons kan punte verloor indien dit nie netjies is nie. Dit is dan die eerste stap afgehandel. Jy gaan nie hierdie stap herhaal nie. Die volgende stap is nou kyk ons na hierdie tekening. Hierdie tekening het 'n onderskeie hoogtes. Nou kom ons sê hierdie is hoogte 0, daai is hoogte 1, daar gaan 'n hoogte 2 wees, daar gaan 'n hoogte 3 wees, hier gaan 'n hoogte 4 wees en daar gaan 'n hoogte 5 wees. So wat ek doen is ek trek al my hoogtelyne. Okay, dis hoogte 1. Trek al my hoogtelyne deur. Want ek gebruik die multivlak metode wanneer ek hierdie perspektieftekeninge doen. Want dit maak dan nie saak met watse vlak ek begin nie, solank ek weet waar hy is in die bo-aansig en waar hy is in die voor-aansig, dan kan ek met die punte gaan vasstel. Okay, so ons trek gou ons hoogtelyne. En dan hierdie stap is stap 2 en hy herhaal ook nie. Daar's hy afgehandel. Met die multivlak metode spesifiek waar geen van die punte op die prentvlak rus nie, is dit eintlik baie beter om dit so vas te stel. Nou eerstens gaan kyk ek na die bo-aansig. Hierso is twee punte. Dit is hierdie punt hierso en daai punt daar. En daarso is twee punte. Dit is daai punt daar en daai punt daar. Nou die derde stap wat heeltyd gaan herhaal, wil ek vlak vir vlak doen. So ek sê ek gaan 'n lyn trek parallel aan die hoofvlak naaste aan die RVP wat ook die hoofvlak is nou in hierdie geval tot waar dit die prentvlak sny. Daar waar die prentvlak sny, loodreg af. Om die betrokke hoogtelyne te sny. Nou watse hoogtelyne is hierso ter sprake? Dis mos hoogtelyn 0 en 1. So daai punte daar. Nou dit is nie punte van die perspektief nie. Van hier af moet ek nou lyne trek na die RVP toe. En op die lyne wat ons na die RVP toe trek, dit is op daardie lyne wat ons perspektieftekening gaan doen. So wat ons gaan doen? Okay, party is mos op met die driehoek ook getrek het. Maar partykeer raak hierdie lyne 'n bietjie lank. Okay, en dan moet mens maar jou teelhaak gebruik om daai lyne in te trek. Okay, wat ook belangrik is, jy hoef nie die lyne te trek tot in die RVP nie, net so dat as jy dit verleng, dat dit by die RVP uitwerk. Want dit vat partykeer nog 'n bietjie tyd. Okay, kom ek herhaal gou dan. Eerste stap, verdwynpunte parallel aan die twee hoofvlakke tot waar die prentvlak sny loodreg af en ons benoem dit. Die tweede stap is om die hoogtelyne te trek en dan die derde stap, trek lyne parallel aan die hoofvlak naast aan die RVP tot waar dit die prentvlak sny en dan loodreg af om die hoogtelyne te sny dan na die RVP toe. Wat jy ook wel kan doen in hierdie stap 3, jy kan byvoorbeeld sê parallel aan die hoofvlak naas aan die LVP tot waar dit die prentvlak sny loodreg af en dan terug na die LVP toe. As daar byvoorbeeld dalk nie genoeg spasie op die bladsy is om hierdie kant toe te werk nie. Kyk hoe ons kyk. Wat ons dan die volgende gaan doen is die stap wat die kinders baie voor hulle baie van nou is om hierdie te trek na die standpunt toe. Hulle wil van die begin af al hierdie lyne na die standpunt toe trek en dan loodreg af. Maar dan raak dit so geklatter dat jy op die einde van die dag so 'n bietjie deurmekaar raak met al die lyne wat getrek is. So daarom doen ek dit vlak vir vlak en dan is ek bietjie gestruktureerd en dit is makliker om te sien die lyne wat ek getrek het. Okay, so standpunt toe, loodreg af waar dit die lyne sny wat ek na die RVP toe getrek het. Dit gee dan vir my my punte van my perspektieftekening. So daar is die eerste 4 punte. Okay, nou gaan ek net hierdie stap 3
tot 6 gaan ek herhaal. Ok, daar trek ek dan die vlak donker, dit is ons laatste stap, stap 6. Okay, 1 en 2 te sê herhaal nie. Stap 3, dan herhaal ek dit vir jou. Volgende vlakkie, daar so, parallel in die hoofvlak naast die RVP, tot waar dit die printvlak snij, lood terug af, tot waar dit die betrokke hoogtelijne snij, dis hoogtelijn 1, 2 en 5, so is hoogtelijn 1, 2 en 5, daar vanaf trek ek lijne na die RVP toe, so, stap 3, stap 4, stap 5 is dan nou na die standpunt toe, van die punt in die boansig, trek ons na die standpunt toe, daar word die printvlak snij, trek ons dan loodreg af, om die lijne te snij, wat ek getrek het na die RVP toe. So kom ons kyk, hierdie kant is dan hoogte 1 se lyn na die RVP toe en hoogte 5 se lyn na die RVP toe. Daai kant is hoogte 1 se lyn en hoogte 2 se lyn na die RVP toe. En daar is my tweede vlak, ook dan afgehandel. Baie makliker om dit te volg as ons nie al die standpunte loodreg af, lyne sommer van die begin af getrek het nie. Wat dit nou hierdie metode baie lekker maak, is het maak nie saak, as ek die vlakkie kon identificeer in die begin, kon ek maar met hom begin het. Volgende vlakkie wat ek gaan doen, is die vlakkie daar, tot my printvlak, loot ek af, stap 3, stap 3 is daar afgehandel, het nou net bietjie geglij, loot ek af, tot waar sy hoogtelijn is snij, en dit is dan hoogtelijn, dit is die hoogtelijn 3, 4 en 5, daar waar die hoogtelijne snij, trek ek lijne na die RVP toe. Daar weer eers, het hoef nie te trek tot in die RVP nie, die punte gaan hier nabij wees. Dus as dit lag gedoen het, trek ons lijne na die standpunt toe. Daar was stap 4, hier is stap 5, standpunt toe. En daar word die printvlak snij, loodreg af. Ek maak my constructie lijn een bykie donkerder. Ok, wat ons kan doen is, kan eindelijk sommer hierdie intrek, ek kan dit sommer sien, dis op die hoogte en die hoogte, en dan aan die ander kant, trek hom af, en dis op hoogte 3 en hoogte 4. Ja, maar die eerste ene moes verkeerd gewees, die eerste ene moes opgeweer het, die ene is op, so daar, en hierdie ene moest op verkeerde hoogte, sien, as die hond verbrand sy mond nie. So daar is my vlakkie, hoogte 5 en hoogte 5, so dit is hoogte 5, sy lyn na die RVP toe, hoogte 4 is die punt daar, na die lyn van die RVP en dan hoogte 3, en daar so is my volgende vlakkie. Nou wat lekker is van hierdie methode, as ek nou aanhou om dit te doen, en ek het punte wat op diezelfde horizontale vlak lê, en ek bepaal dit op hierdie methode, sonder om my linker verdwynpunt te gebruik, dan kan ons ten minste toets, en te kyk, om te kyk of dit reg is. Kom ons kyk gou, ek vat my volgende vlakkie, op diezelfde manier, nou op hierdie stadium weet ek, dat ek gaan nie die agterste punt onder sien nie, maar die boonste gaan ek wel sien, so hoogte 5 is ter sprake, dit is 1 na daar achter, hoogte 5 daar, en dan hierdie kant het ons een hoogte 3. Daai ene, sy hoogte is in die achterkant, sal dit nie sien nie, so kom ons trek daar vanaf, trek ons dan een lijne na die RVP toe, na die RVP toe, en na die RVP toe, so jy maak hier raadwerk, mooi na die kruis toe werk, mooi na die kruispunt toe werk, anders kan dit uitwees, want hou, jy mag so millimeter uitwees, so maak maar seker dat jy baie degelijk werk. Ok,
Okay, hy sny daar. En hy sny, dit lyk my hierso. Dit is nou baie lyne, dan raak dit mense bietjie te mekaar. Okay, daai twee lyne wat ek dan doen is trek ek 'n lyn dood reg af. Baie naby aan daai ander lyn. Dan kry ek 'n punt daar. En dood reg af daar. Kry ek 'n punt op hoogte 5 en op hoogte 3. Nou, dit is wat ek jou wil wys. Wanneer ek daai punt en daai punt, hulle is mos op dieselfde hoogte, na mekaar te trek, sonder dat ek die linker verdwynpunt gewerk het, as ek die multivlak metode gewerk het, dan as hy nie uitwerk by die LVP nie, kon ek dalk my voorste vlak verkeerd vasgestel het. So, dit is my mate van kontrole, dus ek ook van hierdie manier hou, hierdie metode, en dan ook wanneer ek nou dieptes doen, soos bijvoorbeeld vensters se dieptes, en ook wanneer ons kom by die sirkels, en ons doen sirkels se dieptes, ja, dan sal ek my linker verdwynpunt gebruik, en daar is te veel tyd wat ons andersins gaan verspil, as ons hierdie metode ander gebruik. Ok, maar mys raak gewoon te die metode, so dan raak het lekker vinnig, en dit is 50 punt vraag, ek ken nie hierdie ene nie, hy sê die advies sal ek nie 50 punte tel nie, maar, as jy jou tyd reg gebruik, dan kan jy dit nogal redelik vinnig hanteer. As jy hierdie metode gaan oefen het, want jou IGO is 'n vaardigheidsvak, so ons moet die vaardigheid gaan inoefen en seker maak ons lekker vinnig. Ok, daar is ons die diepte lyne, nou kan ons weer staanpunte vast. Daar is hy, ek gaan net 'n merkie maak daar vir die punt agter, en ek gaan net 'n merkie maak vir die punt agter. En nou kan ek dit so volg, daar is die 1, so dit is die punt aan die achterkant, daar is hy, en dan daar is 2 punte aan die voorkant, en dit is dan hierdie 2 daar. Kom ons kyk, as ek hierdie voorstene met die achterstene verbind, en ek verleng dit, dan werk het by die LVP uit. En dan hierdie 1 en die, as ek dit verbind en ek verleng dit, dan sal dit daar uitgewerk het, en dan die punt daarboe, na die punt het. So as enige een van hierdie punte nou nie uitwerk is, dan sal ek met die voorste vlak begin, seker maak ek het dit reg gekry, en dan as dit nie 'n probleem is nie, dan moet ek na die agterste vlak kyk, om seker te maak dat ek dit reg gedoen het. Dan sê ek, en nou is dit ons laaste vlakje wat ons al vaststel, dan is hierdie een afgehandel. Hierdie is nou waar ek typisch my TA kan gebruik, wat is bykie lang, wat ek en ek kry dit na die RVP toe, trek my lijn na die RVP toe, en is hoogte 2, of sorry, hier is hoogte 0 en hoogte 1, trek my lijn na die RVP toe, hier sit ek nie lekker akkuraat gewerk hier, so kom ons kyk wat gebeur nou. Standpunt toe, en loop terug af. Ok, so dit is dan hier, en daar, ok, dit is die lijn na die RVP toe, en die lijn na die RVP toe, jy sien, dit leen nie op die hoogte lijn, dit leen op die lijn wat ons trek het na die RVP toe. Ok, en nou kan ons net die so intrek, jo, ok, nog steeds reg. Ok, so een klein bykie uit met hierdie punt, want ek het nie lekker akkuraat gewerk nie. Nou, hierdie dieptepunt gaan ek soms so vaststel, ons sien die achterste vlak is daar reg, en die achterste punt weet ek is reg, so hierdie diepte lijn. Gaan ek soms so vaststel. Was hy? Was ons eerste oefening? Ek nou hierdie vaardighede, het jy gaan hier nou nodig met ons graad 12 werk, so maak seker dat jy dit eerst onder die knie het, en gaan jy sien die werk die graad 12 werk, baie soortgelijk aan hierdie, is net om die punte vast te stel. Sterkte en lekker oefen.